9 jaar gelede, Desember 2003, brand ek met parafien. 26% van my lyf, derde en vierde graad. Ek land op in Milpark. En daar het die Here klaar al vir my hande gekies om hierdie pad met my te loop. Gedurende die 2 maande koma het ek met God gepraat en hom gevra as hy my nodig het, moet hy my neem. Hy het my nie geantwoord nie, maar sy almag en sy vrede kon ek aanvoel. En dit is wat ek wil uitdra vir almal wat deur hierdie diep waters gaan. Niks is onmoontlik nie. Vir die medisy was ek basies amper 'n statistiek en ek het alles oorleef. My hart het ophou klop, my longe het platgeval, septisemia gehad, maar God het 'n doel met my gehad en dit is om vir elke ou daar buitekant te sê hoe lief hy vir julle is. Jy hoef nie perfek in die mense se oë te wees nie, want in God se oë is jy al klaar perfek. Die heling was baie moeilik, maar God was weer eens vir my daar. Ek het gewoond geraak aan sy tyd, sy vrede, sy rustigheid en 28 operasies verder sal ek hierdie ondervinding vir niks in die wêreld verruil nie. Juis omdat God my so liefhet. So vir almal van julle wat daar is, wat moedeloos, alleen, verstote en eensaam is, moet nie moed opgee nie. God is daar, reik uit na hom. Hy gee sy genade vir julle en sy liefde. Ek beleef dit elke dag.